Slegs 'n handjievol van Suid-Afrika se munisipaliteite is finansieel volhoubaar. Die meerderheid daarvan is in die Wes-Kaap. Die graderingsagentskap Ratings Africa se munisipale indeks skets 'n donker prentjie van die res. Ons korrespondent in Kaapstad, Mia Spies, doen verslag. Enige ouer sal dringend stappe doen as sy spruit jaar na jaar met 'n gemiddeld van minder as 50% op sy rapport by die huis aankom. Enige gevestigde maatskappy sal groot veranderings aanbring en sekerlik die uitvoerende beampte in die pad steek. Maar dis duidelik nie die geval as dit kom by die bestuur van munisipaliteite nie. Inteendeel, volgens die graderingsagentskap Ratings Africa, kry Suid-Afrika se munisipaliteite gemiddeld 37 uit 100 punte vir finansiële volhoubaarheid. En dit is nog voordat die gevolge van COVID-19 in berekening gebring is. Ratings Africa het in 2011 begin om die finansiële state en ander inligting van munisipaliteite te ontleed om 'n punt uit 100 te bereken wat die finansiële volhoubaarheid aandui. 50 of hoër beteken dat die munisipaliteit se finansies waarskynlik behoorlik bestuur word. Slegs die Wes-Kaapse munisipaliteite het 'n gemiddeld van meer as 50 behaal. Die eerste rede sal ek sê is wat ons noem die korporatiewe beheersing of corporate governance. En dit is die werk wat die raadslede doen om seker te maak dat die munisipaliteit korrek bestuur word. En dan die tweede rede is natuurlik die gehalte van bestuur by elke munisipaliteit. Dit is die twee groot verskille wat ons sien tussen die Wes-Kaap en die res van die land. As ons kyk na die Wes-Kaap, die gemiddelde punt wat die Wes-Kaap munisipaliteite behaal het, hulle gemiddelde punt was 59 uit 100 uit. As ons kyk na die gemiddeld vir die land, dan staan daardie punt op 37 uit 100 uit, wat eintlik dui op finansiël onvolhoubaarheid by meeste van die munisipaliteite in die land. Klaasen sê solank korrupsie en wanbestuur gedei, sal die situasie nie verbeter nie. 'N Vakbondleier stem saam. Frankly speaking, the ruling party has just derailed, it got out of the way, it has introduced corruption in procurement as a way of life. And to what extent, and they are not really even hiding it, they do it broad daylight. And that one is actually destroying our country, is destroying all the hope, particularly of the poor and the local community. Now in the Western Cape, I wouldn't have every fact that is involved, but they're still trying to do their best. I wouldn't rule out that there's corruption. I haven't heard about it. I'm not able to. But it's not as visible as in the areas governed by the ruling party. Die politieke ontleder, professor Amanda Gous, sê die Wes-Kaap vaar beter omdat die nodige oorsigmeganismes in plek gestel is. Wel, die grootste probleem in ander provinsies is die vermorsing van geld of verkwisting op onnodige dienste soos konsultante en so aan. As daar dan sulke probleme is, dan gryp die party redelik vinnig in en ons kan sien die groot verskil wat dit maak. Die ander probleem in ander provinsies is dat wat in Engels genoem word cadre deployment. Met ander woorde, mense wat van een posisie na 'n ander gestuur word ten spyte van die feit dat hulle in korrupsie betrokke was. En dit is nie 'n gebruik in die DA nie, so dit maak 'n groot verskil. Behalwe vir voorkombare faktore soos korrupsie en wanbestuur, is daar ook onvoorsienbare finansiële skokke wat die geldkoffers kan ruk, soos nou met die COVID-19 pandemie. Klaasen sê die meeste munisipaliteite het nie die reserves om dit te hanteer nie. Die regering het addisionele oordragte bewillig vir die munisipale sektor van 20 miljard. Maar dit is heeltemal onvoldoende. As ons sien dat hulle alreeds 30 miljard rand tekort gehad het voor hierdie COVID-19 ons getref het. Dit beteken dat die volgende indeks waarskynlik selfs slegter nuus gaan inhou.